Nou ja, Pieter is weer in. Hoe gaan dit vanmôre? Man ja, ek weet dit is die laaste dag van die jaar. Laaste dag van 2025. Mens kan dit nie glo nie. Die jaar het so vinnig geloop. En wat het 'n mens eintlik bereik in hierdie jaar? 'n Mens dink so 'n bietjie terug en dink, watse foute het ek gemaak? Watse dinge het gebeur? 2025 was nie 'n goeie jaar vir ons nie. My seun het die eerste dag van 2025 het hy sy been gebreek op 'n supertube, kan jy glo? Hy moes 'n beenoperasie kry. Daar het baie dinge gebeur. Ek was saam met 'n vriend in koop en verkoop karavane in. Ongelukkig het die man bankrot gegaan en hy het baie van ons geld verloor. So ja, mense is maar bitter, maar mens moet maar vergewe. So ek moet maar aanbeweeg daar. Vergewe en vergeet. Skoolgeld wat 'n mens maar betaal. En ja, die lewe gaan aan, hè. Ons dink aan 2026 wat nou kom, wat op pad is. Ek weet baie van ons, jy weet, ons sit en dink daaraan, ons het nou lekker Desember maand, het ons lekker geld gespandeer. En ja, Januarie maand is lank. Ons spot altyd, dan sê ons Januarie maand is so 16, 17 weke lank voor payday. Nou as jy die Legacy Builders program join, is dit nie te sê jy moet wag vir payday nie. Sodra jy verkope doen, kry jy onmiddellik jou geld direk in jou rekening in. En jy verdien in daardie lekker geld dollars. Kom mense, ja, jy moet so 'n bietjie werk. Dis nie net van stil sit en die geld kom in nie. Jy moet so 'n bietjie werk, jy moet besig wees op die groepe, jy moet die opleiding wat elke dag deurkom, moet jy doen. En jy leer hoe om digitaal te bemark, en dit is van, jy moet leer om met video's te doen, jy moet leer hoe om captions en goed by te sit, en dit is van. So, kom join ons. Pieter uit.